So, hoe sal jy die som totaal van 'n goed geleefde lewe vir jouself wou beskryf? As jy dink aan jou eie lewe en jy sou wou sê, so lyk my lewe as dit goed gelewe is. Ek aanvaar jy sal onmiddellik sê en dit is 100%. Dis 'n lewe wat saak maak voor die Here tussen mense. Reg so. Maar tog, ten spyte van die feit dat ons almal so 'n halwe idee het oor wat is 'n goed geleefde lewe, kry baie min mense dit reg om uiteindelik te sê my lewe het geregistreer. Dit het punte getel. Dit het saak gemaak. Dit het vir God en vir myself en vir almal rondom my groot betekenis gehê. Die prediker sal met wie ons gereis het en vandag nog steeds is diep op soek na die sin van die lewe. Hy het dit nie gekry waar mense dit tradisioneel kry nie. By vinnige uitsprake, by vinnige beloftes. Nog minder het hy die sin van die lewe gevind in geld, plesier, wysheid, grade, jy noem dit. Die sin van die lewe het hy ontdek in stilte, in 'n bietjie eenvoud, in die breek van brood saam met die Here en geliefdes, in die oopmaak van die geskenk van vreugde wat die Here gee. Prediker het geleer, vreugde is nie te vind in dit wat ons dink vreugde bied nie. Veiligheid, voorspoed, baie geld, geluk om alles te koop wat jy wil hê nie. Hy het agtergekom, dwaase jaag dikwels sulke geluk agterna. En daarvan gepraat, sluit ons vandag aan by hoofstuk 10, 11 en 12. In ons vinnige saamreis op weg en op soek na dit wat die Here as sin en vreugde beskou. Hoofstuk 10 gaan oor dwaase met name. Die prediker is besig om vir ons as te ware so 'n beeld voor te hou van hoe dwaase lewe met die verstandnis of met die hoop dat jy en ek nie klakkeloos, willoos agter dwaase sal aanhardloop. Nou, ons het al vir mekaar gesê dat daar is nie maar net een soort dwaas in die Ou Testament nie. Daar is 'n hele verskeidenheid van Hebreëse woorde, ook in die prediker, ook in spreuke en in ander Bybelboeke vir dwaase. Die grootte wat hier in prediker 10 gebruik word, is die kasiel en die sekiel, die dwaas sonder rede, die dwaasige dwaas, die dom dwaas, die harde kop, klipkop, onbekeerbare, onluisterbare, onleerbare dwaas. En hy sê, sulke soort dwaasheid in Prediker 10 vers 1 is min of meer dieselfde as dooie vliee in goeie salf. Ons ken die ou grappies altyd van die sop wat dan die vlieg in het en die kelner wat dan geroep word. Maar jy gaan dan bitter kwaad wees as jy 'n potjie medisyne oopmaak, 'n salfie vir jou vel of jou oog, en jy kry 'n dooie vlieg daarin. Prediker sê, dit is wat gebeur. Jy koop 'n duur salf, en die volgende oomblik is daar 'n dooie vlieg in. Dooie vliee en dwaasheid is dieselfde. Dit bederf, vernietig alles. En daarom sê hy, die een ding van 'n dwaas is dat hy of sy nie hulle kop gebruik nie. 10 vers 2. 'n Dwaas dink nie en praat nogtans. 'n Dwaas oorweeg nie en handel nogtans. 'n Dwaas skiet uit die heup, storm blindelings, bereken nie, reflekteer nie, gebruik nie sy of haar kop nie. Dit is toch my interessant dat Paulus in Romeine 12 daai groot woorde sê, ja in vers 1 van Romeine 12, dat ons lewens as heilige, God welgevallige tempels tot sy beskikking moet stel. Maar in vers 2 sê hy, ons moet toelaat dat God ons denke, ons gedagtes vernuwe. Want dwaasheid kom na vore ook in die manier hoe jy dink, of moet ek liever sê, hoe jy versuim om te dink, goed te dink, na te dink, te reflekteer. 'n Goed geleefde lewe
is een gereflecteerde leven. Is een leven waar ik denk, waar ik, als ik in die oggend opstaan, denk oor hoe ik een leven vandaag gaan leef, wat God gaan verheerlik. Waar ik vanavond, als ik in die bed klim, nadenk oor my leven, reflecteer. En doelbewust dankie sê daar waar wysheid was, en die Heere om genade vra, waar ik tekens van dwaasheid weerspiel het. Prediker sê, dwaase loop sonder verstand, Prediker 10 vers 3. Selfs waar die dwaas met die pad langs loop, ontbreek sy verstand. Hy wys vir almal. Dwaasheid wys, dit lek uit. En daarom het hy, en ek gaan nou nie by alles stilstaan in Prediker 10 nie, maar een klompie kenmerke van dwaasheid. Vooral in die regte lewe vind hy dit baie volop. Vers 7 van Prediker 10. Hy sien slawe te perd. Hy sien dat dwaase partykeer bevorder word tot die vlak van hulle eie dwaasheid. Dat hulle die plafond slaan en dat hulle dan niks verder kan gaan nie, maar dit is sleg eintlik as dwaase aan die stuur van sake staan. Hy vertel dwaase grawe slote en val self daarin. Vers 8 van Prediker 10. Hulle breek mure af en word deur 'n slang gepik. Hulle breek klippe af en word self daardeur beseer. Hulle dink nie wat hulle doen nie. Met ander woorde, in die regte lewe, in die dag tot dag lewe, jy luister en dan hoor jy hoe praat hulle deur jou ore. Kom jy achter hoe dwaase optree, jy sien hulle, hulle gebruik nie hulle verstand nie, jy sien hulle dink nie. Mens sien dikwels op die televisie hierdie programme van ouens wat die dwaaste dinge aanvang, spring op een skaatsbord en ry in een muur vas, of spring van een dak af en maak een bolle makiesie en land op hulle rug, of duik van een klip af in een swembad en duik mis. En dan denk jy by jouself, ek onthou juist een keer toe ons in Zimbabwe was, en ek en my vrou daar by die een brug gestaan het na by die Victoria Valle, waar mense bungee jumping doen, het een van die gidse so langs my gestaan en gesê, "Sir, are you going to jump?" Ek sê, "Nee." En hy het my so gekyk, hy sê, "You don't need to prove anything to yourself, don't you?" En ek het vir my sê, "Well said." En ek het nie een probleem met ons vir afspring nie, ek hoef het net nie te doen nie, dis ok as anhouwens te doen, maar ek hoef nie simpel te wees, soos wat mens dwaasheid ook kan vertaal, om myself te bewys nie. Ek hoef nie een gek te wees, ek hoef nie die aandag die hele tyd te trek nie, ek hoef nie in elke gesprek een opinie te heen nie, ek hoef nie tussen die manne die hele tyd die sentrum te wees nie, ek hoef nie altyd oor alles, een eierkie te leen nie. Het is dwaasheid. En ek dink, maar daar is aan die ander kant ook die dun straalkie van wysheid. Prediker 10 vers 12, die woorde van iemand wat wysheid het, vind byval. O, net soos wat jy dwaase uitken aan hulle woorde, aan hulle taal, aan hulle vuiltaal, hulle oorhaastige taal, hulle opinietaal, oor alles, dit maak nie saak wat nie, maar hulle te opinie, hulle altyd reg wees in gesteldheid, ek is altyd reg, en of jy stem met my saam, of jy is weg, hulle luister nie, hulle leer nie, daar is net een persoon met die opinie in hulle leven, en dit is hulle self. Maar aan die ander kant, die wyse persoon, die persoon wie sy woorde soos die fynste silwer is, onthou jy, Spreuke 12 en 15, die persoon wie sy woorde lewe is, by wie jy leer, by wie jy koers kry, die prediker sê, dis die mense, wie sy opinies jy moet ernstig opvat, na wie sy menings jy moet luister. Dwaase, aan die ander kant 10 vers 13, hulle begin met dwaasheid, en hulle eindig met louter onsin, die kasiel en die eweel van die Hebreeuwse dwaase is hier aan die orde. Hulle van begin tot einde, A tot Z, alle spiere onsin. Versigtig, versigtig. Die dwaas put hom uit met wat hy doen.
Hulle beplan nie hulle lewe nie. Hulle deurdink dit nie. Hulle hardloop achter elke vinnige geldmaakskema aan. Hulle dink elke nieuwe ding wat hulle aanpak, gaan die groot sukses wees. Moenie. Weer een keer wysheid is om te dink. Die Spreukeboek leer het ook, deurdagtyd, deurdenktyd. Nee, dit beteken nie, dink jouself dood nie. Ek het daarom ook al aan die ander kant gesien, dat die kerk vir hulle self flauw vergader. Dat die kerk jare kan vat voordat hulle eers iets doen. Dit is ook dwaasheid. Die Spreukeboek het my geleer, as jy weet wat reg is, en jy doen het nie, is die grap op jou, dan word jy een dwaas. Hoe lang dink jy? As lang as die tyks, totdat jy genoeg risiko's bereken het, om een berekende risiko te neem, as dit sin maak. Jy skiet nie die hip uit nie, jy storm nie in elke geveg in nie, jy het nie 'n opinie oor alles nie, maar jy het 'n opinie, en jy het 'n posisie, en jy waag dinge, en ons gaan het nou sien, as ons na Prediker hoofstuk 11 toe beweeg. In Prediker 11, begin met die bekende woorde, werp jou brood op die water. En dis ook een bietjie verkeerd verstaan, deur baie mense. Die prediker sê, jy moet ook iets waag. Werp jou brood op die water. Is nie een slim ding nie, want die water vat het weg. Maar dalk sê hy, eendag kry jy dit terug. Prediker 11 vers 2, hou jou besittings op 7, selfs 8 plekke. Jy weet nie wat teenspoed oor die land kom nie. Hy sê, wysheid beteken, jy moet ook waag. Nie soos een dwaas wat blindelings instorm nie, maar soos iemand wat dink, sit jy ook dinge uit. Gooi jy ook jou brood op die water, maar jy doen dit op 7, 9, 8 plekke. Sit nie al jou eiers in diezelfde mandjie nie. Sit nie al jou geld in diezelfde rekening nie. Sit nie al jou hoop net op een belegging nie, by wyse van spreke. Jy waag, want jy weet nie wat gaan die uiteinde wees nie. Oe, en nou weet ek dat die ouwens wat so glo, alles wat moet gebeur, sal gebeur. En al die ouwens wat so graag geprofesie het van, ja nee, maar toe maar, ek sien die Here gaan dit of dat wat gebeur. Die prediker sê, moenie jou ore uitleen vir te veel wensdenkers, wat vir jou precies weet hoe die toekoms is nie. Gebruik jy maar jou eie kop, en vat jy maar verantwoordelikheid vir jou eie lewe. Maar hoe doen jy dit? Jy dink, jy waag, maar jy waag berekend. Ek ken baie mense wat baie planne het. Ek het al in die kerk baie kere gesien. Jy kan vir enige ou in die kerk een opinie vra en jy sal dit kry. En dit is een ding om een opinie te hee. Dit is een ding om drome te droom. Dit is een ding om een visie te hee. Maar ek stel belang in die mense wat die visie bou, wat die visie lewe. Ligkastele bly ligkastele, maar ek soek die ouwens wat hier op die grondvlak kan bou met wysheid. Jy kan saam met baie mense sê, waag aan alles heen, maar dit is die persoon wat sê, ek kies om die verskil te wees. Partykeer werk dit, maar partykeer nie. Maar een goeie wyse persoon hou aan met wysheid. Ek het al baie mense gesien, wat hulle lewe lank net gewag het op herlewing, hulle lewe lank net gewag het, dat die Here iets niet sal doen. Ek herinner my, as 'n jong oukie, het ek in een wonderlike gemeente groot geword, en so 'n klompie jare gelede moet ek weer daar preek, en die aand toe ek huis toe ry, toe sa iets wat by my krap, en toe tref het my, dis die een oom, wat ek weer raak geloop het, daar in die gemeente na baie jare. Ek onthou my kinderdae, het hy altyd gesê, die Here gaan een van die dae iets groots doen, ons moet net bid. En 30, 35 jaar later, toe sê hy dit nog steeds. En ek vraag vir hom, oom, het jy daarom nie groot nieuwe dinge van die Here gesien nie? Maar hy het nie eens verstaan wat ek vra nie. Ek kan nie my lewe omdroom nie. Ek kan nie my lewe lang bid, Here, help en gee dat daar nieuwe dinge gebeur, as ek nie vandag bereid is om die Here se hande en voete te wees nie. Ek wil vandag die Here se herlewing wees. Ek wil vandag met wysheid lewe. En al is ek die enigste ou, onthou jy, Prediker 9, al is ek die enigste persoon met wit klere, dan trek ek dit aan. Al is ek die enigste persoon wat die Here sien, dan sien ek hom. Daar is genoeg mense rondom my, wat droom verlore, hoop verlore,
probleem aangedrewe lewe? Of wat nog hoop en beplan? Hoe gaan ons leven na corona en wat? Ek kies om het sommer vandaag te doen. Want die prediker leer my, doen dit, doen wat je moet doen. Hij sê, ons kan nie God alles deurdink nie, prediker 11 vers 5. Hij sê, ons kan nie God deurdink nie, maar saai jou saad in die môre, prediker 11 vers 6. Gaan dan die laatmiddag daarmee voort. Je weet nie wat er een van die twee oes sal oplever nie, of dalk albei. Prediker sit nie sy hoop op al die ouens wat, soos ek net al gesê het, so vinnig geprofesie het en precies weet en vinnig antwoord het nie. Hy sê, jy is verantwoordelik vir jou eie lewe voor God. En jy het 'n bietjie saad, nou gaan werk hard daarmee. Gaan werk hard daarmee in die oggend en in die middag. Misschien kom albei op, misschien kom net een op. Misschien dryf hy brood in die water af wat jy op die water gegooi het. Maar hou aan, doen wat reg is. Doen dit volhardend. Werk hard. Alle mense wat ek ken, wat die wêreld verander het en steeds verander, het baie, baie hard gewerk. Hulle het nie op hulle lauwere gerus, rus rondgegaan nie. Die prediker noem dit luiheid, en hy is baie teen luiheid. Jy kan maar na prediker 11 gaan kyk, dwaase is lui. Hulle sê, o wêreld, daar is 'n leeu daar buite. Nou kan ek nie uit my huis uit gaan nie. Prediker sê, dan moet ons maar een plan maak om die leeuse ster te knoop. Maar luiheid pas nie by gelowiges nie. Ek leer by Paulus hoe hard hy gewerk het. Hy skrywe vir die ouderlinge, of hy sê vir die ouderlinge aan Handelinge 20, die ouderlinge van Efese. Hy sê, ek het dag en nag hard gewerk met my eie twee hande. Hy sê vir die gemeente in Thessalonika, julle moet die ouens wat daar lui lekker rond sit en wat nie wil werk nie aanspreek, pas nie by 'n gelowige om lui te wees nie. Ons werk hard, maar ons vertrou die Here vir die saad. Ons saai die saad ruim, 2 Korintiërs 9, maar ons vertrou God vir die oes. Hy wat brood gee, sal ook vir ons elke dag ons brood gee. Nou waarsku die prediker in prediker 11 vanaf vers 7. Hy sê, die lig is aangenaam en is goed om die son te sien. En as jy lank lewe, moet jy oor alles dankbaar wees, maar onthou dat daar ook swaar tye kom. En nou begin hy met die jong mense praat. Nou sê hy, ek het nou lang genoeg met die groot mense gepraat. Kom ek leer vir die jong mense wysheid. En hy sê, asemrowende dinge. En ek wens ek het dit meermale gehoor en geleer en toegepas, toe ek jong was. Dan sou ek nie so volwasse geword het nie. Want baie groot mense wat ek ken is net volwasse. Ek bedoel, volwasse, hulle het was in hulle geestelike ore. En hulle sukkel om die Here te verstaan. Die prediker sê, prediker 11 vers 9, jy wat jonk is, moet vreugde vind in jou jeug, en jou jong daad ten volle geniet. Hy sê, doen wat jy goed vind en waarvan jy hou. Sjoe, ek onthou my jong daad, ou dominee net vir ons vertel wat's verkeerd, en hoeveel sondes wag op ons, en ons mag nie hierdie muziek luister, en na daardie muziek luister, en hierdie speelietjie speel, en daai plate hê nie. Daar was selfs blykbaar boodskappe as jy dit agteruit geluister het. Ek het dit nie eens vorentoe verstaan nie, ek kon nie agteruit dink nie, vandag nog nie. Maar hoe dit ook al sê, die prediker sê nie oppas vir dit nie. Hy begin deur te sê, geniet, geniet, geniet. Jy moet jou lewe geniet. Jy wat jonk is, go for it. Voluit. Doen net wat jy wil. Oeps. Dit wil pa en ma nie hoor nie. Hy sê nie, wacht, dat ek nie die volle waarheid vertel, maar moenie vergeet van God nie. Doen net wat jy wil, mits jy dit in die teenwoordigheid van God doen. So die vraag is, nie is dit reg, is dat reg, is doorie reg nie. Die vraag is, kan ek God daarna toe saamvat? My lewe is oop en bloot vir God. Jy kan enigiets doen, as jy God kan saamvat. Wat? Een fenomenale beginsel. As ek jonger was en dit geweet het, sou my lewe baie eenvoudiger gewees. Want ek moes hierdie les vir my leer, nou dat ek groot is. Enige plek waar die Here welkom is, is ek ook. Enige plek waar God
verheerlik word, daar kan ek wees. Geniet het. En onthou, God sal van jou rekenskap vra. Prediker 11 vers 10. Hou bekommernis uit jou hart. Kijk, hy weet een ding van groot mense. Hulle het van stress een nationale tydverdryf gemaakt. Groot mense kan worry. Angst maak hulle klaar. Jy noem die woord corona en hulle het angst. Jy noem die antichrist en mense slaan in zweet uit. Jy praat van rekenaarskuifies wat al ingeplant kan worden en allemaal kekkel daar oor op sociale media. Jy sê die land gaan zwaar kry en mense slaap nie. Jy sê daar is moeilikheid en kerkmense staan na dienste daar oor en praat. Prediker sê, moet nie so oud word nie, moet nie so groot word nie. Wees, terwijl jy jonk is, vreugdevol en word met vreugde oud. Bly enthousiasties, bly een kind. Jesus het mos nie verniet gesê dat ons kinders moet word nie. Vertrou groot mense om hy tekst verkeerd te verstaan. Matteus 18 sê Jesus, as jy nie verander en soos een kind word nie, en toe kom groot mense en sê, nie, ons moet net soos kinders glo. Jesus het het geniks gesê nie. Hy het gesê, jy moet verander en een kind word. Hoe lewe kinders? Hulle vind vreugde, Prediker 11 vers 9. Hulle geniet hulle jong lewe, Prediker 11 vers 9. Hulle doen wat hulle goed vind en waarvan hulle hou, saam met die Here, Prediker 11 vers 9. Hulle worry nie, hulle stres nie, hulle hou dit uit laar. As moeilikheid aankom, sê hulle verbode. Moeilikheid verbode. Hulle het een Christus antivirus program hulle lewe, die Heilige Geese program, wat moeilikheid blok. Hou kommer uit jou hart, vermy wat jou lichaam kan kwaad doen. Vermy wat jou lichaam kan kwaad doen. Is dit nie die meest fenomenale levensgids wat jy al in jou hele lewe tot nou toe gehoor het nie? Vind vreugde, geniet die lewe, doen waarvan jy hou, mits jy weet God gaan jou daar oor uitvra, jy moet hom saamvat, briek, kommer, voordat dit by jou lewe opdaag, vermy wat jou lichaam kan kwaad doen. Dis die routewijzers vir 'n sinvolle lewe. Nie alles gebeur met de rede wat moet gebeur, sal gebeur. Hy sê, man, alles komt tot niks. Kies jy om je leven beter te maken, beter te leven. Leef jij die leven op voordat het jou oplewe. Soos een vriend van mij altijd gesê het, nadat hij hartmoeilijkheid gehad het, van nou af val ik mijn hart aan voordat hij mij aanval. Ik val hem aan met een gezonde leefwijze, met een verantwoordelijke leefwijze. Nou, voordat die leven jou opleef, leef jij die murg uit die lewense pijpen. Prediker 12. Denk aan jou skepper in die jong dae, waar voordat hy swaar dae kom, wat jy sal sê, ek het niks daaraan nie. En nou vertel hy van die oudword fase in Prediker 12 vers 2 en 3. Hy praat van een gouden draad, van een silverkruik. Hy praat van wanneer die ouderdom kom, wanneer die son donker sal word, die daglig min sal word. Ons vermoed hy verwys hierso na mense wat blind word, jy kan al hoe minder lig sien as jy oud word. Jou oë verswak. Dis die tyd wanneer die wagters van die huis bewe, die sterk manne waggel. Die malers ophou maal. En daar selfs skrifverklarers wat sê, dit is die verswakking van jou liggaamskragte, feit dat jy nie meer goed kan eet nie, ensovoorts, ensovoorts. Wanneer die meel dof word, hy sê, die lewe is hard vir baie ouer mense. Daarom dat die Here se hart bloei vir ou mense wat swak word en wat siek is. En jy en ek moet ook 'n hart hê vir mense wat ouer word, want hy sê ons almal is op pad. Maar lewe so dat jy die ouderdom se bluf sal roep. Dis wat hy ook sê. Voordat hy tyd aanbreek, dat ons weer terugkeer so stof na die aarde toe, Prediker 12 vers 7. En nou sluit die boek af, Prediker 12 vers 9. Hoor nou, die prediker was nie net 'n man van wysheid nie, hy het ook die volk onderrig. Hy het nagedink, nagevors en spreke gemaak. Wysheid moet nie vir jouself gehou word nie, daar is te min. Herinner jy jou nog aan Prediker 7? 1 uit 1000. Wysheid is so skaars soos kan kom. Nou as jy wysheid het, leer dit, deel dit,
praat dit, beoefen dit, lek dit uit. Onderrig mense in wysheid. Leer mense die kunst van leven voor God, soos wat ons nou pas beleef het, hy jong mense leer. Moet nie kies vir dwaasheid nie. Die prediker vers 10 het daarna gestreef om om raak uit te druk. Ek het by 'n vriend van my, Leonard Sweet, geleer dat ek nadink oor my Facebook-plasings, dat ek nadink oor die tweets wat ek op Twitter sit. Het is deel van my geestelike disciplines, dat ek fyn moet skrywe, fyn moet verwoord. Ek het al soveel jare die voorreg, ek dink so baie 16, 17 jaar, om elke dag in die beeld te skrywe, 5 dae week minstens. En dit het my verplig, omdat ek maandag tot donderdag letterlik so 170 woorde kry, en saterdag 250, om letterlik my woorde te tel, om fyner te dink, om fyner te skryf. Dit het my geestelike disciplines geword om elke dag sinvol oor God en oor die lewe te skrywe in 170 woorde. Ek dank die Here dat hierdie kolom my meer gehelp het as wat dit dalk al die lesers gehelp het. Maar ek leer dit by die prediker. Hy het daarna gestrewe om hom raak uit te druk en die waarheid getrou op te teken. Om meer te sê met minder. Om wyser te wees eerder as dwaas. Om te dink voordat jy praat, om eerlik te wees, om opreg te wees. Die woorde van mense met wysheid, sê hy in vers 11 van Prediker 12, is so skerp stokke, so spykers wat ingeslaan is. O, waarheid maak seer. Maar soos hy vroeër in die boek gesê het, liewers die regheid woorde van 'n wyse as die vleitaal van 'n dwaas. Wysheid is nie maar net sweet nothings nie. Dis maar net 'n paar mooi woordjies op sosiale media, daai goed voel soort nie. Dis pad langs. Waarheid kom in jou spasie in. Dit ontnigter, dit ontmasker. Wyse mense is eerlik. Jy wil nie altyd in jou lewe hê nie. Dwaase is makliker, hulle maak grappies en is ligsinnig. Wyse mense vra partykeer vir jou, hoekom sê jy dit? Hoekom tree jy so op? En dan sluit hy af. Hy sê, die belangrikste van alles, my seun, wees versigtig, daar's nie 'n einde aan die skryf van boeke nie. En studie oorwys die liggaam. Ek sê altyd vir die studente, hierdie is die enigste spreuk wat almal ernstig vat. Te veel studie oorwys die liggaam. Daarom studeer hulle nie. Moenie hierdie een spreuk verkeerd verstaan nie. Hy sê, daar kom nie einde aan dit nie. Hy sê, maar die slotsom van alles wat jy gehoor het, nou sluit hy sy boek af, Prediker 12 vers 13, is dit, dien God en gehoorsaam sy gebooie, dis die sin van die lewe. Onthou jy hoe hy begin? Alles kom tot niks, alles is 'n gejaag na wind, en hier is die slotsom, dien God, gehoorsaam hom. Dit is wat van 'n mens gevra word, dit is wat God vra, nie vinnige kort paadjies nie, dien hom. En hy gaan van jou rekenskap vra, vers 14, oor wat in die geheim gedoen is, goed en kwaad. Dien God, en gehoorsaam sy woord, en lewe met vreugde. Dit was 'n voorreg om saam met jou, deur die prediker, ligvoets te reis. Mag jy en ek leer van wysheid, mag ons wegbly van dwaasheid, mag ons 'n wag voor ons hart, voor ons kop, voor ons mond en voor ons liggame sit. Mag ons met wysheid ons dae tel. Mag ons so lewe, dat ons nie wind jaag en wind vang nie, maar dat ons in die stroom van die Heilige Gees is. Mag ons elke dag die persent wat die Here vir ons gee oopmaak, naamlik blydskap. Mag ons blydskap skep rondom ons tafel, by ons huis, tussen ons vriende. Mag ons so lewe, dat ons lewens effek het, dat het sin het. Mag ons 'n goed geleefde lewe leef, die prediker se soort. Kom ons bid saam. Baie dankie Here, dat ons in u woord lig en lewe vind. Dankie dat ons by u wysheid vind. Dankie dat u vir ons lei in die volle waarheid. Dankie vir hierdie tyd dat ons saam deur die prediker kon reis. Skryf hierdie woord diep in ons harte. Gee Here, dat ons met geskenke wat u vir ons gee van vreugde,
ons leven zal leef. Ons dank je in die naam van Jezus. Amen.